Om te sorg dat jou verbloemingstegniek om die oë nie te veel aandag trek nie, kies altyd 'n neutrale oogskadu soos die Hannon Bruin Dia oogskadu. Wend die ligte vleeskleurige skakering oor die hele ooglid om 'n neutrale agtergrond te skep. Strek nou die ooglid uit deur jou wenkbrou op te lig en wend die donker skakering net in die baai van die oog aan. Oral waar ek die donker skakering gaan aanwend, gaan die aanwendingsarea versag en soos 'n skaduwee vertoon. Om die oog mooi te definieer, verf ek dieselfde donker oogskadu soos 'n oogomlyner aan die onderste ooglid aan. Eindig altyd jou ooggrimering met die beste en swartste mascara wat jy in die hande kan kry. Hier gebruik ek die Super Lash mascara. Of jy jouself mooi maak vir 'n fotosessie of vir elke dag, jy kan die hele dag ekse perfeksie lyk like, dankse die Moisture Seal grimeer sela.